Okay, so kom ons kyk, ek wil bietjie aangaan by geestelike oorlogsvoering. My sein was baie swak geweest en so ek gaan so bietjie aangaan daar waar ek laaste opgehou het. Wat behels geestelike oorlogsvoering? Is dit 'n toepassing van my vandag? Selfs as ek nie 'n kind is van die Here nie, wanneer ek 'n kind word van die Here, wat behels dit? Wat is geestelike oorlogsvoering? En dis hoekom ek so half van hierdie plek of sê liewer die Here het hierdie platform gekreëer waarop ons kan gesels en lekker kan interact en kan hoor wat voel julle daaroor en wat sê julle daaroor. So vir my is dit baie awesome om te besef voordat ons by geestelike oorlogsvoering kan uitkom, moet ons weet daar sekere moets en moenies. Een van die moets is dat jy moet 'n wedergebore kind van God wees. En dit beteken dat jy ingevul sal wees met God se gees. Dit sê vir my, wanneer jy die Here Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker, dan gaan die tweede ding wat jy gaan deurgaan is die doopwater, die waterdoop. En dit is alles wat gebeur in die voorhof, volgens die tabernakel van Moses wat ek al vir julle verduidelik het in my vorige video's. En die heilige gedeelte, die sielsdimensie, is daar waar jy tot bekering kom en dat jy ingevul sal word met vuur. Matteus 3 vers 11 praat van die heilige gees vuur. Dis wanneer die gees van God jou bemagtig, volgens die handelinge. En wanneer hy daai gawes dan begin deur jou opereer. Dis wanneer jy kan begin sien in die gees waar die Here vir jou geestelike dinge begin oopmaak. Maar wanneer jy nie 'n kind is van die Here nie, meen dit jy kan ook sien want daar's 'n verkeerde hand op jou. En dis waar ons gewoonlik praat van die derde oog en dat jy demone en duiwelse kant, die geestesdrieëlem baie meer intenser sal sien. Wat ek ook geondervind het, julle sal met my vorige video's daarna luister, wat jy ook kan ondervind en sal optel, dat daai hand wat dan oor jou is, dat jy in soveel detail sien, ek kon hulle ruik, ek kon hulle hoor, ek kon hulle sien, ek kon in detail sien hoe hulle lyk en ervaar. En die moment wanneer toe die Here dit afgehaal het, toe kon ek ook in die gees, wanneer ek wedergebore kind van God word, en ek sien dit in die gees, kon ek die engele sien, ek kon die salwing sien, en dis wat ek wil byhou, is dat jy die weegskaal in die Here moet reghou. Daar's 'n vleeskant, daar's 'n geeskant, daar's 'n kant wat jy verkeerd kan sien, daar's 'n kant wat jy reg kan sien. Hoe weet jy of jy reg sien? En dis waar die meeste gevalle wat ek gekry het, wat mensies na my toe kom, vroutjies na my toe kom. En hulle sal dalk vir my ook sê, hulle sien alles in die gees, meen hulle sien alles demonies, hoe die demone opereer. Ek het selfs 'n vroutjie gehad wat op 'n stadium gesê het, hoe sy die hekse sien op besems vlieg. Astral, en al hierdie klas van goetertjies. In daai geval, is daar baie dinge wat daarmee gepaard gaan. Een van dit is handoplegging. Dis hoekom ek nie baie keen is, of ek hou nie baie daarvan, dat almal vir almal moet bid nie. Ek voel wanneer die Here jou leer, wanneer die Here besig is om jou te koop, in jou seisoen, ek praat van laerskool, ek praat van hoërskool, ek praat van, kom ons gaan uit om te werk. Jy het seisoene wat jy met die Here deurgaan. Die heel eerste tydperk van jou seisoen is om te leer. Heel eerste seisoen van laerskool, as ek het so vir jou kan maklik vertel, is dat jy gaan tot bekering kom, jy gaan deur die waterdoop gaan, jy gaan leer wie is die Here Jesus Christus, jy gaan leer wie is Vader, wie is Jesus, jy gaan leer wie is Heilige Gees. Hulle is 3-in-1, jy gaan dit leer. As jy dit nie leer nie, hoe gaan jy kan effektief bedien, as bedienaar? Of effektief bid vir iemand. Jy moet weet, wie is die een wat deur jou opereer? En hoe opereer hy deur jou? So my heel eerste ontmoeting met die Heilige Gees, en met Here Jesus Christus, en met Vader, was vir my 'n wow gewees. Ek het nie so groot geword nie. Ek het NG groot geword, ek het nie hierdie goed geken nie. En my heel eerste ontmoeting met die Heilige Gees was absolutely awesome. En so jou heel eerste tydperk van jou seisoen is waar jy leer wie is God. Hoe werk hy? Hoe werk die Gees? Hoe werk die gawes?
Dis wanneer jy die Jesus aanneem, jy gaan deur die doopwater, dan vul hy jou met sy gees, vuur. Hy doop jou met vuur, dis die tweede doop. En dan begin jy verhouding bou. Hoe meer jy verhouding bou, dit beteken ek moet tyd maak om met die Here te praat, ek moet tyd uitkoop, ek moet bid, ek moet vra, ek moet met hom verhouding bou. En hy leer my die woord. Dan gaan ons woord toe, ons gaan Bybel toe. En hy leer my, ek onthou my heel eerste 2 jaar, ek het 2004 tot bekering gekom, my eerste 2 jaar was my genesingstydperk, my plek waar die Here my skrifte toe sal vat in die woord, wat ek my eie moes gemaak het. Ek moes het oralste, ek het die binnenkant van my kas gebruik, skrifte op, hierdie papiertjies geskrywe, in my kas geplak, soos wat ek in die môre oop, my kas oopmaak, begin ek dit oor myself spreek, want dit is woorde van lewe, volgens Spreuke 18:21, begin jy woorde van lewe oor jouself spreek. Daar is vlakke van worship, van warfare, spiritual warfare, daar's vlakke, so, waar jy jouself bevind op hierdie stadium, sal jy begin agterkom, waar praat die Here met jou, en ek gaan dit vir jou bietjie kom uithaal. Ek sal met my volgende sessie, gaan ek vir julle die vlakke uithaal. Maar wat ek vandag wil doen is, dat ons by die moeds en die moenies kom, van spiritual warfare, menende jy moet 'n wedergebore kind van God wees, jy moet ingevul wees met sy Heilige Gees, menende die doop van vuur, nie die doop waterdoop nie, maar die doop van vuur, en dan jou verhouding, jy moet weet wie is die Godheid, hoe kan jy bedien as jy nie die Godheid ken nie, hoe werk Jesus sy hart, wat is sy hart, hoe werk die Heilige Gees, hoe werk die 9 gawes, deur die Gees, met die vrug van die Heilige Gees, dat jy die skaal reghou. En dan begin die Here vir jou dinge openbaar. Die heel eerste ontmoeting wat ek en Piet gehad het, is waar ons huise uitgesalf het. Dan sal die Here vir ons drome gee, vir Piet die skrif gee, en ons sal beweeg, en ons sal gaan uitsalf, en dit altyd oorgee aan die persoon, as die Here vir ons iets uitwys, ons sal dit altyd bring na die Here toe, en na die persoon toe, en die persoon sal self die keuse maak, wil ek of wil ek nie, hulle moet self by die Here gaan hoor, ek is net 'n kanaal, ek kan vir jou sê wat ek ervaar, maar dit lê nog steeds in jou hand, wat gaan jy daarmee doen? Dit is vir my ook net so awesome hoe die Here vir myself ook in my eie huis sekere dinge uitgewys het en hoe ek altyd skrif toe kan gaan. As die Here vir jou plek gee of gee om te bedien, sal jy jou altyd skrif toe vat. Ek wil nou nie in diepte gaan met dit nie, ek het met my vorige een daarmee gegaan, van my eie testimony, waar die Here ons gebruik het in spiritual warfare, waar ons huise uitgesalf het, hoe ek meer begin sien het in gees, maar my tyd saam met die Here was ook baie belangrik, want hoe meer jy tyd saam maak met die Here, hoe meer maak jy jou oop, hoe meer kan jy jou trust, hoe meer gaan hy met jou secrets deel, hoe meer gaan hy vir jou leer, hoe meer gaan hy vir jou dinge wys, en hy gaan vir jou sê wat en hoe om waar wat te doen, en dan leer hy jou die woord, hy vat jou woord toe, hy gaan vir jou begin dinge sê, hoe werk die woord, Ou Testament sien ons baie oorlog gebeur, Nuwe Testament voel mense, maar daar gebeur nie meer oorlog nie, so ek het nie meer nodig om te veg nie. Die moment wanneer jy die Here Jesus Christus aanneem, weet die geestelike realiteit wie jy is. Die moment wanneer jy jou hand opsteek en die Here Jesus Christus aanneem as jou verlosser en saligmaker, is jou naam in die boek van die lewe. Menende, die vyand is uit om jou te verwoes, by jou te steel en om jou dood te maak. Dit is sy assignment teen jou, want hy haat jou met 'n passie, want hy wil nie hee, ek en jy, ons is in die image of God gecreate, en nou neem ons sy karakter aan, ons neem sy gawes aan, ons begin as 'n wesel, ons begin hom represent in die wereld, en die vand hou nie daarvan nie, want hy wil aanbid word. So wat is my spiritual battle? Teen the kingdom of darkness. Ek is besig om in die kingdom of light in te beweeg, ek begin God verstaan, ek begin sy koninkryk verstaan, en ek begin die tools kry, die wapen kry met my vorige DVD, luister daarna video, oor die wapens wat die Here vir my en jou as kind gee, en wat is die vyand se wapen? Want dis waar oor die oorlogsveld gaan.
Ek moet die farm ken. Ek moet weet hoe werk sy taktieke. En ek moet dit teenkom. So die heel eerste ding is wedergebore kind van God. Die tweede ding is hoe meer jy moet verhouding bou met die Here Jesus, sodat hy jou oë kan oopmaak, jou geestelike oë kan oopmaak, jou ore kan oopmaak, jou senses kan oopmaak en jy moet die woord ken sodat jy kan kom teen die vaand. Want onthou die vaand het die Here Jesus ook versoek en wat het die Here mee gekom met die woord? Daar staan geskrywe. So jou derde of jou vierde, kom ons sê 'n bietjie wedergebore verhouding bou met die Here Jesus. Jou derde ene is woord. Leer die woord. Nie soos 'n papegaai nie. Vra vir die Here, wat is die beloftes wat hy vir jou gee? Begin dit oor jouself spreek. Sodat dit, jy sal weet, dit is krag wat jy oor jouself profeteer, dat dit kan opstaan. Wanneer jy ingevul is met die Gees van God, meen en jy begin in tale praat. Tale is wanneer jy jouself stig. Dis die taal tussen jou en God om jou te stig in die gees. So baie wil nie daar gaan nie, want hulle weet nie wat hulle sê nie, die Here wil nie, jy moet weet wat jy sê nie. Want die vaand gaan altyd wil intervene. Dis 'n goddelike taal tussen jou en God, wat die versigtinge van jou hart uithaal en God aanbid. Die hoogste aanbidding wat jou God kan gee, is om jouself te offer, jouself te gee, in geloof te kom en God te aanbid. En dan kom ons by die plek uit van gebedes. Dis intercessie. Dit is skrikwekkend hoe baie kinders van die Here nie bid nie. En ek praat van die tabernakel. As ek praat van die tabernakel, onthou die fondasie. Jy het huis in drie gedeeltes, die voorhof, die heilige en die allerheiligste. Die voorhof gedeelte is wanneer almal sien jy kom tot bekering, jy gaan deur die doopwater. Die heilige gedeelte is jou sielsdimensie. Dis waar die kandelaar, die altaar, die wierookaltaar en die toonbrode lê. Dis die gedeelte waar jou sielsdimensie lê. En die geesdimensie is wanneer jy tot wedergebore kom, dan kry jy weer lewe. Jy word lewendig. Die Here blaas sy ruach, ach kodesh, in jou.